Goedemiddag en welkom bij Expressions. Mijn naam is Alfredo. En het is altijd voor mij lekker om samen met u te gezels over muziek en de lyrieken daarvan. En hoe dit ons impacteert. Nou, vandaag heb ik voor Riska samen met mij. Riska, hoe gaat dit? Het gaat goed, dank je Alfredo. Nou, ons gezels na die break over een baie bijzonderse liedje. So, grijp een koffie en dan gezels ons. Welkom terug. Nou, vandag gesels ons oor 'n baie besonderse liedjie, Hymn of the Holy Spirit. En die liedjie word gedoen deur Pat Barrett. Nou, klein bietjie agtergrond van die liedjie. Die liedjie was geskryf deur Pat Barrett en ook 'n paar ander songwriters, onder andere Chris Tomlin. Pat Barrett is dan ook die sanger of die voormalige sanger van die band House Fires. Nou, toe ek die eerste keer, toe ons nou in 'n productiemeeting besluit op hierdie liedjie, en ek hom gaan luister het, het die liedjie my dadelijk gevat na 'n rustige atmosfeer toe. Het is so type atmosfeer waar alles aan plakt is, Riska. So, as a baie besonderse liedjie, en het vat jou na plek toe, waar jy wil stilsit, rustig wees, en net wil luister na die lirieke daarvan. Riska, toe jy nou luister, jy is die een wat het opgeneem het, toe jy vir die eerste keer luister na die liedjie, wat was jou ervaring gewees? Is daar 'n lyn wat uitgestaan het vir jou? Weet jy, Alfredo, dit is vir my, vooral die eerste lyn waar hy begin, het hy my so half gehad, want ons is ook moes nou besig met daai vroue ding op maandagaande saam, Mariette, okay. En dit gaan oor 2020 vision. En ek het seker so 2 weke terug, het ek een meeting gehad saam ander mense hier in die dorp, en dit het ook gegaan oor vision en hoe envision jy jou toekoms. So met die eerste lyn het hy my eintlik gehad, en dit het my ook baie laat dink aan daai Engelse liedjie van jare terug. Ek weet nie of ken jy dit eers nie, maar this be thou my vision. Ken jy daai? Nou okay. So ou gesang. Ja, ou gesang. So dit het my gehad, en toe ek nou eers, ons hom nou eers 'n paar keer oefen, en ek gaan na die ander verse, toe besef ek maar, wat ek so baie hou van hierdie liedjie is, dat hy vat eintlik jou geheel, dis jou oë en jou mond, hoe wat jy praat, die stories, en wat jy luister, hoe jy luister. So, ja, dit is vir my, soos jy sê, dit is vir my absolute liedjie wat mens moet luister, wat jy oor moet reflekteer. En dit was ook vir my 'n baie emosionele liedjie om te sing. Dit was vir my, omdat dit so half intimate is. Ja. Dit was vir my emosioneel, ja. En een lyne wat vir my uitstaan, Riska, is soos jy nou gesê het, die heel eerste liedjie van, of lyn, van elke vers. Ja. En ek gaan nou van my crib notes af ding, so. Daar is bijvoorbeeld, guide my vision, Holy Spirit, yes. Guide my vision. Holy Spirit, guide my speaking. Yes. Holy Spirit, guide my hearing. Yeah. Ek dink, en dan sê in die chorus gedeelte, you're my light, you're my path. Yeah. Het skep vir my 'n prentjie dat die Heilige Gees is my bron van alles. My speaking, my hearing, my guide. Die Heilige Gees kan alles daar wees. En dis iets waarvan jy kan tap, ja. Nou, jy is een kunstenaar, en as jy meer wil weet van Riska se kunstwerke, kan jy maar dopo hier so wat daar webwerf, adres, of wat ever is, of Instagram account thingy is. As kunstenaar bereik jy ook sulke oomblikke waar jy moeg is, absoluut. Jy het die inspirasie nie. Ja. Wat sal jy sê, wat
waar vanaf tap jy? Wel, ek sou sê die groot ding is maar, mens moet rustig raak, jy moet afsonder en jy moet, vir iemand wat moeg is, daar is dadelik, jy het stilte nodig. En vir my, ek is baie lief om in die natuur te wees, of om ander kunstenaars te luister, of alles, maar die groot ding vir my is maar om met die waarheid te sit, en met die Heilige Gees se waarheid te sit. Want het voel vir my, as ek skep uit ander goed, what's the point? Jy weet, dit voel nie vir my, ek gaan nie werklik, dit gaan nie my energie hou vir lank nie, dit gaan vinnig opdroog, en ek gaan dit uitgee vir ander mense, wat gaan hulle daar uitkry, as dit nie iets het wat ewigheidswaarde het nie. So, vir my is dit om te sit met die waarheid, om het self te probeer uitfigure, sonder die Heilige Gees te probeer uitfigure, en dan uit dit uit te skep. En ja, partykeer raak 'n mens moeg, maar mens skep selfs uit dit uit, want die woord sê ook, die wat waag op die Here. En partykeer wag jy en jy is moeg, en dis oké. Okay. En die Heilige Gees sal daar wees om jou op te tel, en mens moet maar net aanhou, en ja, so ek sou nie die goeders kon skep, of die vraag kon vra, dink ek, as het nie vir die Heilige Gees se inspirasie was nie, want dit hou aan my volmaak, so, ja. Ja, en as jy praat van die inspirasie, dan glo ek die Heilige Gees is dan hy energie, wat jou weer like rejuvenate, om nieuwe goed te skep. Yes. En ek glo dis wat hierdie liekie doen. Die liekie vat jou na een rustige plek toe, maar het vat jou ook na een plek toe waar jy gerestoor word en dan nieuwe energie het om impact te het op ander mense. Yes. Gepraat van die besonderse liedjie, ons gaan nou luister na weergawe van Ryska. Sy het nou al baie name gehad. Iskra, Ryska. Maar kom ons luister na die besonderse opname van Hymn of the Holy Spirit, gedoen deur Ryska Du Plessis. Spirit, guide my vision, help me see the way you see. Always Jesus, ever Jesus, Christ in all is Christ in me. Holy Spirit, guide my speaking, words of grace in truth abound. Let my lips be filled with stories of the mercy that I found. You're the light, you're my path, you're the shadow. Oh.
great unknown. Trusting, leaning, holding, clinging till the day when Jesus comes. Till the day when Jesus comes. Ik hoop je die persoonlijke rendition van Him of the Holy Spirit geniet. Ruska het goede werken doen met haar zang. Ik wil voor jou dankie sê, Ruska, dat je samen mee gekeer het. Hoop is die laatste. Die laatste keerkie op Expressionsie. En ik hoop jy by die huis word gerejuvenate door die Heilige Geest. Ik hoop hier die lied het jy gevat na een plek toe waar jy weer nieuwe kracht kan kry, zodat jy een pak kan maak op die wereld daarbuiten. Van my kant af en van Ruska se kant af, Christus groete, ons sien jy volgende week.